Ons is nou al by Julie maand. Glo dit as jy wil. Soos ons gesê het, volgende maand begin dit alweer neig in die vorm van lente en ek dink dan begin die jaggewere geberre word en kan ons weer 'n bietjie terugkeer na die hengel toe. Nou, vandag het ek besluit om kleur baie belangrik te wees en dit is natuurlik om treiser. En treiser is 'n baie sterk spirits wat ons so 'n bietjie konfyt bygesit het en baie kleur bygesit het en kan baie lank lê en daai kleur natuurlik afgee. En dan het ek besluit die stinkvoete is ook 'n baie goeie reuk om lank te dra. Stinkvoete is maar 'n kaas wat vermeng is met 'n klomp ander goed. En soos ons almal weet, jy weet goed soos moddervis en daai selfs my babers hengel daarmee, 'n goeie hoekasie is natuurlik jou maggots en 'n wurmpie of twee wurmpies en drie maggots of natuurlik net 'n floutie. Dan TCP amandel caramel en dis waarvoor Tag staan en die kleur veral vir die winter is daai TCP amandel caramel is 'n baie goeie barometer vir weer en wanneer jou lugdrukke laag is en die suurstof min is Tag 'n baie goeie opsie om na te kyk. Dan het ek bietjie gaan na die groter fluit toe, ek gaan na die Stadtevoort oeser toe vir die rivierhengel want winterhengel is vir my tradisioneel rivierhengel. En vang ek verskriklik baie vis met 'n bietjie groter aas, want jy moet onthou dis daai groter karpe wat dan eet en ek het weer 'n groter oesertjie gevat, quattro, wat natuurlik vyf verskillende vrugte is in een ding. En 'n baie goeie hoekaas is van niks afonteer die vis nie. Hy gee daai oranje kleur af en natuurlik Spider-Man wat sy, ek wil amper sê sy predecessor is of 'n bietjie 'n upgrade van hom en jy sal sien sy kleur is ook 'n heeltemal 'n ander kleur, is amper so 'n maroenrooi kleur en hy het sy hele ontwikkeling in die Nylrivier gehad, glo dit as jy wil, en verskriklik baie vis gevang met hom. Nou ja, daai is ons storie vir Julie maand. Die volgende keer wat ons met julle gesels, hopelik begin daai koue front in die tande bietjie wegwys en begin ons warmer weer vir ons bietjie nader wenk waar ons daai klomp visse vang. Sien julle volgende keer.